Goeienaand, my naam is Leonie van Rensburg en baie welkom by hierdie graffiti bekendstelling van Wilna Adriaanse se splinter nuwe boek Vlug. Hierdie boek word uitgegee deur Tafelberg. Nou Wilna, ons het omtrent almal in spanning gewag vir hierdie boek na dubbelspel en eindspel. So uiteindelik het hy gekom en ek wil vir jou sê baie geluk met hierdie boek van jou. Baie dankie Leonie. En vanavond gaan Wilna gesels met Phyllis Green. Phyllis is Sarie se boekeblad redakteur en soos altyd baie welkom vir jou ook Phyllis hier by ons. Baie dankie, ek sien uit om met jou te gesels Wilna. Ek voel baie geëerd Phyllis dat ek vanavond met jou kan gesels. Al twee gelukkige lesers kan vanavond elkeen 'n eksemplaar van Vlug wen, maar ek gaan julle later meer daaroor vertel aan die einde van die gesprek, so julle gaan met ingeskakel bly totdat ons daarby uitkom. Maar vir nou eers kom ons luister na Phyllis en Wilna wat gaan gesels oor Vlug. Tot later. Wilna, nou Leonie het nou in haar groet gesê, dit was eindspel, dubbelspel en eindspel, Engels te lang gewag vir hierdie boek, en ook in die bedankings, bedank jy vir jou redakteur Etienne Bloemhof, vir die vreselike geduld wat hy aan die dag gelê het, om so lang te wag vir die boek. Ek is baie bly die boek het gekom, ek het baie lekker daarin gelees, dit is 'n baie emosionele verhaal vir my gewees, maar nou wil ek vir jou weet, hoekom het dit so lang gevat vir hierdie verhaal, om uiteindelik in boekvorm in ons hande te beland? Phyllis, ek wens eintlik ek het ook geweet wat die antwoord was. Ek het nou die dag vir iemand gesê, miskien verbeel ek my, of miskien ergens in my kop het die titel van die vorige boek Eindspel vasgesteek, en ek dink my brein het dalk vir myself gesê, dit was die einde, dit was die laaste boek wat jy gehad het om te skryf of so iets. Weet jy, ek dink dit is een van die dinge van life happens, en ek het altyd... Ek voel altyd, ek moet nie 'n story druk nie. Hy moet, as dit die tyd is vir hom om te kom en dis reg, dan moet ek luister en ek moet skryf. Maar om hom te manipuleer, net om iets in woorde te kry of iets op papier te kry, werk gewoonlik nooit vir my nie. So ek het getorring en tot ek kan agtergekom het, dit beginne vloei. En eindelijk het ek 'n ander boek reeds beginne skryf, maar hy het ook nou nog met sulke stote en stee aan die gang gekom. So toe ek hom eers op ys gesit en ek het besluit ek wil nou eers hierdie ene skryf, ja. Wilna, maar ek sien ook voor in dat jy sê dat die aanvanklike die story of een deel van die story was een vervolgverhaal gewees, ja. Maar dat die story intussen tyd heeltemal vervorm het na een totale ander entiteit. As jy nou teruggaan om te dink aan die aanvanklike vonk, wat was die aanvanklike vonk wat julle dink het, hier is 'n story? Ek is baie bewus van die bewaring van wilde diere of diere oor die algemeen. En ek dink van dat ons in Botswana woon, is dit vir my nog meer, jy weet, na aan my lyf van wat mense doen om diere veilig te hou, om diere te bewaar, om te beskerm. En ek spandeer baie tyd op lughawens. En dis vir my altyd, ek maak storietjies op vir ander passasiers wat naby my sit, of in die vliegtuig naby my sit. So ek kan nie, ek het nie spesifiek iemand gesien nie, ek het nie 'n spesifieke story gehoor nie, maar ek dink in my story opgaartank, het ek waarskynlik gelees, gehoor, dalk ergens iemand gesien wat my laat dink het aan, hier is dalk 'n karakter, want dit my stories kom gewoonlik in die vorm van 'n karakter met 'n kom ons kyk waantoe vat hy of sy my. So al wat ek kan sê, ek dink hierdie een is uit 'n ergens uit die opgaardam uit eendag opgestaan, ja. Jy het nou gesê jy woon in Botswana en dat die natuur is baie groot deel van jou lewe.
En hier is een baie sterk Afrika verhaal. Ek is mal oor Afrika, ek het al na een paar bestemmings in Afrika gereis ter werk, maar dit is een complexe continent en die lande is baie complex. Hoe het jy die navorsing aangepak? Want specifiek vir hierdie vraag wat in die DRK, Democratische Republiek van die Congo afspeel. Weet jy, ek denk dat my navorsing begin, of het eindelijk maar begin, soos dikwels met gesprekke, informele gesprekke wat ek met mense het. Ek leer baie mense ken wat van oor die hele wereld in Afrika kom werk, maar ook mense wat bijvoorbeeld uit Zuid-Afrika of Botswana in ander lande geleef het, ander lande gewoon het. So, ek het baie gesprekke rondom Afrika, mense wat daar gebore is, wat wie se kinders daar skool gegaan het. Ek sit op vliegtuie en dan, ek is nogal een skaamtelose uitvraer, so ek raak aan die gesels met mense. So dit begin gewoonlik ook sommer net met informele gesprekke, ek vraag een bietjie uit, ek luister, en dan gaan lees ek maar, ek gaan kyk, ek is my, wat is dit jou, is dit jou search memory of wat op jou rekenaar, lyk verskriklik, niemand anders moet eintlik daarna kyk nie. Dan gaan lees ek maar op, so ver soos wat ek kan. Ek is baie versigtig op die oomblik, of nie op die oomblik nie, maar om toch nie die navorsing die hooffokus te maak nie. Want mens lees soveel interessante goed wat jy so graag wil deurgee. Maar ek denk dit was met die boek van Esther, wat een van die punte van kritiek, het iemand net eendag gesê, daar kon miskien een bietjie minder van die navorsing verwys het. So ek is bewus dat ek moet nie die navorsing, jy weet, die hoë fokus maak nie. Maar ek gaan lees baie wyd. As ek kan, besoek ek plekke, dis nie altyd moontlik nie, maar ja, dit is maar min of meer my werkswyse. Maar ek dink jy doen dit baie goed in vlug, want ek het nooit die idee gekry dat die navorsing leef voor in die verhaal nie, maar dit is 'n anker. Dit gee net 'n bietjie van 'n agtergrond, want die manier waarop die karakters gesels en dinge wat hulle sê oor die agtergrond die land waarin hulle is, dit versterk nie daai as 'n leser die beeld wat jy kry van die land. Nou, ek wil hê ons moet so bietjie praat oor karakters, want hier is twee baie sterk karakters wat die verhaal dryf, en dis Mila Roux en Graham Saunders. En dan is daar ook Ephraim en Agnes, en is het Albert of Albert? Ja, Albert. Albert en Paulina. Hulle is soort van die sterk drivers van van hierdie verhaal. Wie het eerste by jou aangemeld? Mila het eerste aangemeld. Ja, Mila het eerste aangemeld. En ek wil weet oor hy aanmeld, want ek is ook 'n vreeslike uitvraer, net soos jy. Wanneer daai karakter by jou aanmeld, is dit 'n prentjie wat jy kry, of is dit net 'n idee van iemand se eienskappe, of hoe werk dit by jou? Dit is soms is amper 'n stem. Dis soms dalk 'n agterkop, dis soms een van my boeke het ek by 'n vriendin gesit in kuier, en haar tienerdogter het verbygestap, en in die verbystap van die, soos jy weet op daai ouderdom, jy het selfvertroue, jy weet eintlik nie, mense kyk vir jou nie, en as hulle vir jou kyk, gee jy ook nou nie eintlik om nie, jy het nog nie daai vreeslike selfbewustheid nie. Is my Rebecca karakter byvoorbeeld gebore. So, soms is dit, ja, 'n gedagte rondom
die wese van iemand, die verlies wat iemand dalk gelei het, een gevoel rondom dat. Daar is ergens een vaak karakter en dan een of ander gevoel rondom die karakter. Ik weet niet of dit verduidelik nie, maar het is so'n vaag ding om te verduidelik. Het is so moeilijk om te sê, ek hoor stemme en sien gezichten. Maar dit is min of meer hoe dit gebeur. Maar ek dink, jy moet die stemme en gezichten sien, want anders te word hulle nooit vleis nie. Ek dink, meeste skrywers het een combinatie van die proces. Die ding, wat kan ons vir mense sê oor die verhaal? Wat kan ons vir hulle in een synopsis, as jy in een netedop net vinnig moet sê, sonder om die story weg te gee? Ek dink dit is een verhaal oor mense wat hulle self nie vind nie. Ek dink nie hulle is twee verlore mense nie. Maar miskien op een manier moet vrede maak met dinge wat in hulle verlede gebeur het. Dis nie een feitelike boek oor hoe om chimpansees aan te hou of te verzorg nie. Ek dink dit is een reis. Kom ek sê so, dit is een reis. Dit is een uiterlijke reis, dit is een innerlijke reis vir twee karakters wat nogal weer baie in hulle lewe is, en ek dink die twee reise loop in die boek saam. En dan, dit bring my by die titel van die verhaal, het jy dit van die begin af gehad, vlug, of het dit eers later gekom? Dit het later gekom, maar dit was redelijk vroeg in die verhaal, het ek geweet, ek wil dit graag vlug noem. Dit het te doen met die letterlijke vlug van vlieg, maar dan ook die woord om te beskryf as mense moet vlug voor iets uit. Ja, so. Ja, want dit is baie symbolies, en ek dink dit is een baie sterk titel vir hierdie boek. Op die voorblad staan daar, hoe vlug jy as jy nie weet waar die vijand is nie? En ek wil glad nie die story van mense weggeen nie, want dit is iets wat ek dink elkeen self moet lees, want dit is, ek was onmiddellik ingetrek in die gebeure. Die Mila vlug na traumatiese gebeurtenis weg uit haar geboorteland Suid-Afrika. Dan beland sy in die DRK. Dink ons kan dit maar vir die mense sê, by hierdie chimpansee sentrum. Nou, waarom het jy haar na die DRK laat gaan van alle plekke? Want as jy vlug, dan kan jy eintlik enige bestemming kies. Hoekom op in Afrika? Ek dink, ek het haar nie DRK toe laat gaan nie. Ek dink, sy het net daar geëindig. Ek dink, ek het haar eintlik net in haar voertuig laat klim en haar daar... Dit is waar sy gestop het, dit is waar sy vir Ephraim raak geloop het, dit is waar sy gestop het, dit is die diere waarmee sy toen en daar te doen gekry. So, ek het nie met opzet van daarin geneem nie, maar daar was my iets aan die rij. Dit was nooit die optie om haar op een vliegtuig te laai en te sê, daar gaan sy vlieg ergens heen nie. Sy het gery tot daar. So, ja, ek dink sy het eindelijk op haar eie stoom in die DRK beland. En toe het Ephraim met haar letterlijk gevind by een kruispad. Ja. En ek dink, dit is nogal vir my baie symbolies van Mila se lewe. Want Mila het gesoek na iets anders, as mense het so kan sê. Die ding van die diere, ek wil nou weer, want Mila, ons kan ook net vir mense sê, Mila is een veearts en sy beland dan nou by hierdie chimpansee rehabilitasiecentrum. Sy het een geweldige connectie met die diere. Waarom dink jy het sy so'n sterk connectie met die diere gemaakt?
uit my ondervinding het mense wat veeartsenij of veeartse word, mense wat te doen het met dieren, is gewoonlik mense wat werkelijk waar omgee, wat meer as net een dier raak sien, maar wat ook die connectie tussen dier en mens en dier raak sien, dat het regtig een levende wese is. Dit is nie sommer net iets nie. Dit is werkelijk waar een levende wese, en ek denk vir haar, uit die aard van dat sy met dieren gewerk het van tevore ook, haar persoonlijkheid, en dan denk ek, as jy regtig net een keer behoorlik in die dierse oog gekyk het. Ek kyk nou bijvoorbeeld ons sien hulle wat ook in Cameroon bly, hy en sy vrou het een skaaphond, een jong skaaphond, Pippa. En sy bly baie by ons, en sy kom speel by ons, en daar is so'n persoonlikheid, ek denk omdat ons so na aan mekaar leef, jy weet, sy kan amper, ja natuurlijk is sy is 'n hond, maar jy leer een persoonlikheid ken, jy leer maniertjies ken, jy leer al vrese ken, so ek denk, en jy weet, die chimpansee is, die hele aapfamilie eintlik, het vir my, het is amper soms asof ek, jy weet maar, na ons kyk, as ek na hulle kyk, ons het is grond daar langs die Limpopo rivier in Botswana, en die ape kom daar in die bome eet, hulle kom, ek dink daar is besies of goedjies wat hulle daar altyd kom eet, en soms die bobojane ook, en dan sit en kyk lang vir hulle, en dis soos om kinders op te hou, die kleintjies is net soos kindertjies, hulle het hierdie speelietjies wat hulle met mekaar speel, hulle klap mekaar van die takke af, hulle jaag mekaar, so ek denk dit is moeilik om onaangeraak te bly deur hulle. Ek is baie bevooroordeeld, as mense vir my sê, maar hulle hou nie van deur nie, of hulle het nie troetel deur nie, dan wonder ek, elke keer dan wonder ek, nou maar waarom? Want ek dink ek is soos 'n weeshuis vir diere, want as ek weer sien, dan bring my sussie nog 'n katie aan, en dan is nog 'n hond. Dit is net hoe dit is. Die interessante ding vir my van jou twee karakters, van Milla en van Graham, Milla het hierdie connectie met die diere, en dis amper asof sy onwillig is om te connecteer met mense, maar dan sy maak toch connecties met mense, tot so'n mate dat sy eintlik in die begin van die verhaal sê, sy vra eintlik hoe dit moontlik is om vreemde so lief te kry asof julle bloed van mekaar is. So sy daai stryd in haar van, dat sy nie reg wil connecteer nie. Aan die ander kant is daar Graham wat die dokter is, wat vir Dokters Sonder Grense werk. En hy werk die hele tyd met mense. So dit is amper asof jy twee teenoorgesteldes teenoor mekaar geplaas het, en hulle toe op 'n crash course, collision course, gesit het om mekaar te ontmoet. Ja, ek, dit is toch, ja, seker interessant dat die mense kry wat nie regtig aanklank vind met mense nie, of miskien is dit eintlik ook nie net aanklank vind nie, weet jy, ek dink sommige mense het seer gekry, mense maak mekaar seer, of mense verloor iemand, en ek dink daai vrees van om weer so betrokke te raak, is nogal groot, jy weet, om, so jy bly maar eindelijk, jy hou maar so'n bietjie afstand, so dat haar verbintenis en verknochtheid aan die ander by die rehabilitasiecentrum, het eindelijk vir haar ook verras. Sy was nie eindelijk, jy weet, ja, ek denk vir Milla is dit 'n type van 'n beskermingsmechanisme om te verhoed, ja, dat sy weer seer kry. En ek dink dit is baie menslik, sy is ten spuite van hierdie halwe onwilligheid van haar, is sy 'n baie empathiese mens,
op haar manier, vooral met die dieren en vooral met die mensen met wie zij nou bij die, centrum samenwerkt, want zij draagt toch hulle belangen geweldig op haar aan. Daar is moest mensen wat je oorrompel. Wat je niet noodwendig gedink het, jy sal aanklank met hulle vind nie, en dan op een dag kom je achter, je weet, jy is eindelijk, ja, ik denk dat is my mooi woord, oorrompel. Sommige mensen oorrompelen mens niet. Wel, ek wil net hierdie gediggie wat jy voor in jou boek het wil ek lees, Diaspora Blues. So, here you are, too foreign for home, too foreign for here, never enough for both. En dit is eindelijk die lot van die Westerling in Afrika. Want dit is vir my een van die thema's wat vir my deurskemer in die verhaal. Wil jy meer daaroor sê, oor die rol van hoe ons as Westerlinge integreer in een Afrika gemeenskap? Ek weet, is een moeilike vraag, maar ek dink jy sal daarom vir my iets kan sê. Toe ek die gedig gelees het, het dit my getref op een geweldige intuïtieve of op een intuïtieve manier. Ik weet niet of het die rechte manier is om het te beschrijven, nie, maar iets aan die woorden, zonder dat ik, voordat ik het rechtig weer en weer gaan lezen, het het iets, het daar een gevoel uit die woorden uit naar mij toe gekom, rondom om te woon in een plek waar jij niet geboren is, nie. Waar jij niet noodwendig al die nuances verstaan en ken nie. So ek denk in die verhaal is dit nie net die Westerling nie, maar allemaal in Afrika wat verplaas is. Daar is soveel mense in Suid-Afrika wat van andere Afrika-lande afkom, wat onder baie moeilike omstandighede hier probeer om 'n nuwe lewe te maak. En dit is een heeltemal 'n ander gesprek, jy weet wat 'n mens daaroor kan voer, en die meriete van dit alles. Maar om mense te sien wat probeer inpas en aanpas by ander omstandighede, om 'n lewe te probeer maak vir hulle self, maar dit is nie hulle plek nie. Hulle verstaan nie die fyner ondertone van kultuur miskien, of van taal, of wat nie. En dan die buitestander, die Westerling wat inkom in Afrika, waarvan sommige kom en doen ongelooflike werk, en kom nie op een paternalistische manier van ek sal vir julle wys nie, maar ongelukkig is daar ook van hulle. Ja, en ek dink dit word soms verkeerd waargeneem deur plaaslike mense, want ek dink een van die dinge wat ook uitkom in die verhaal, is dat baie keer sal die plaaslike inwoners van 'n land kan, want daar is baie hulporganisasies wat in Afrika werk. Ja. En spesifiek in die geval van die DRK, het een van die karakters wat met wie Graham te doen gehad het in die hospitaal waar hy gewerk het, jong verpleegster wat van die Demokratiese Republiek van die Kongo is, vir hom gesê, maar dit is makkelijk vir julle om in te kom, en as die popo die fans straai, dan kom die helikopters in die voertuig en hulle voer julle uit en julle gaan nou weer terug na julle veilige omgeving, maar ons bly agter. En ek dink, dit is so 'n komplekse ding, dat dit eintlik 'n moeilike ding is, ek dink vir ons wat nog nooit in so 'n situasie was, om dit regtig te verstaan nie. Nee, ek dink ook so, wat my eintlik verstom het is in al die inligting wat ek gaan oplees het, gaan nalees het, al die gesprekke wat ek gehad het, ek was eintlik verstom oor hoeveel mense in Afrika verplaas is, en die probleme waarmee hulle sit, en dan ook die, soos wat, precies wat jy sê, jy weet, die buitestanders kom, en hulle kom, of dit nou myne is, en of het hulporganisaties is, of wat het ook al is wat hulle daar kom doen, maar daar's gewoonlik 'n veiligheidsnet vir hulle.
of vir baie van hulle, nie allemaal nie, daar is ook mense wat hulle levens verloor, daar is journaliste wat hulle levens verloor, maar kom ons sê, oor die algemeen, sal groot maatskappye probeer om 'n veiligheidsnet vir hulle mense daar te stel, wat die plaaslike mense nie het nie. Weet, hulle is uitgelever aan het sy wat ook al daar gebeur. So dit is, ja, ek, dis hartseer dinge, dis vir my hartseer dinge, om ook toe daar skryf. Dis, ek gesels nogal, dikwels, ek ken die hele klompie Zimbabweers wat in Botswana woon en werk, en om altyd hulle hartseer te sien rondom dat hulle nie meer by hulle families kan woon en werk nie, want hulle moet uitgaan om te gaan verdien, om te kan geld terugstuur. So, ja, ek weet nie, ek het nie die antwoorde nie. Dit is eintlik ook, ek dink, een van my groot dinge rondom die boek is, ek wil nie hê dit moet klink asof ek antwoorde het nie, ek het nie. Die antwoorde nee, ek dink wat die boek doen is, dit laat een mens baie dink. Ek wil so 'n stukkie lees, want ek dink nie allemaal besef precies hoe kompleks die Demokratiese Republiek van die Congo is nie, en ek gaan so kort stukkie lees oor Mila, wat in haar kop daar oor praat. Sy het aan die begin een punt daarvan gemaak om uit te vind hoe die politieke stelsel in die land werk. Wie het die mag? Wie wil die mag hê? Wie dink hulle het die mag? En wie gee nie om nie, aangesien hulle dit kan vat, net wanneer hulle dit wil hê? Sy het gauw agtergekom, dis een nog meer ingewikkelde land as wat sy gedink het, met ingewikkelde groeperings. Een land waar geweld in verskeie forme voorkom en geld min of meer enige iets kan koop. Daar word gereken dat daar in die oostelike provinsies meer as 100 misdaadgroepe is, ongeacht die feit dat daar ongeveer 16.000 vredestroepe van die Verenigde Nasies in die land is. Die feit dat die land ryk aan natuurlike hulpbronne is, beteken dat allemaal probeer om 'n deel daarvan in te pallen. En ek dink, dit het my geweldig baie laat dink, oor so'n land, wat vooral wanneer daar sulke rykdomme betrokke is, dit maak dit, want ek dink, baie van die karakters weet naderhand, en die inwoners weet eintlik nie wie is nou aan bewind en wie is nou die vijand nie, nee. Dit is so, dit is definitief die geval van dit verander, dit is omkoopgeld en natuurlik, jy weet, sê mens nie dat allemaal so is nie. Maar dit is 'n ingewikkelde land, omdat hy, ek dink juis ook, omdat hy soveel natuurlike hulpbronne het. En die oomblik wat 'n land so ryk is, is daar mos maar altyd amper die opportuniste wat wil inkom en ook 'n bietjie daarvan hê. So dit is nie net die plaaslike inwoners wat onder mekaar beklei nie. Jy weet, dit is hierdie buitegroeperinge, dit is oor grense, oor landsgrense net heen. So ja, dit is al wat ek kan sê is dit is baie moeilik. Ek dink dit is altyd vir my die hartseer ding, want ek kry baie keer daai gevoel van spesifiek oor Afrika. Ek het nou onlangs 'n ding gekyk oor Mosambiek byvoorbeeld ook, wat eintlik in dieselfde tipe situasie is as die DRK. Daar is rykdomme en daar's groeperinge wat daar dit wil hê, so hulle blaas geweld aan onder die plaaslike faksies en ons daar gevegte, en ek dink dit is wat vir my jammer is, want in die DRK is dit nou 2 maal erger. En daai ding van dat as jy as 'n westerling daar gaan werk, dan bly jy eintlik maar 'n buitestander en jy kan nie kritiek uitspreek teenoor dit wat besig is om daar te gebeur nie. En ek dink dis nogal een van die temas wat jy ook aanroer in die verhaal. Ja, wat is 'n mens se rol of jou, hoe ver is jou, mag jy 'n stem hê, as jy
in een land woon wat niet joune is, nie, waar jij niet, ja. So dit is moeilijk. Natuurlijk is een mens een natuurlijke reactie om kritiek te hê op goed wat jij denkt wat niet reg is, nie. Maar terwijl ik die boek geskryf het ook, omdat ik misschien zelf in die situatie is dat ik woon in een land waar ik niet geboren is, nie, waar ik gas is, was ik baie bewust van die ding van hoe ver kan jij iets sê? Hoe ver, ik het nou die dag bijvoorbeeld, daar is geweld, ik weet niet hoe, of het my maar net verbeel nie, en ik denk misschien is het ook na die grendeltijd, voel het voor mij daar is net baie meer ongeluk, motorongeluk op die oomblik wat ik zie als ik rij. En toen lag ik, toen zei ik voor mijn man na die dag, ik wil voor die courant schrijven en vir hulle sê, alsjeblieft, rij niet voorzichtiger, want jullie maken elkaar dood. En zelfs dit, het ik mezelf zo afgekrijg van, maar wie is jij om zoiets te komen zeggen? Je weet, dit is niet jouw plek, niet. So, dus is nou eindelijk maar sommer iets onschuldig, maar ik het zelfs daar oor gewonder, je weet, of ek mensen kan aanspreken oor hulle. Ja, en hulle kan aanstoot neem, nee. Ja, ja. Maar ek wil ook praat oor Graham, want Graham is een baie interessante karakter. Hy is fascinerend. Hoe moeilijk is het vir jou om jou in een mannelijke karakter sy skoene te sit om sy story te skryf? En wat is vir jou belangrik wanneer jy een mannelijke karakter skep? Ek het groot geword in as ek sê dominant mannelijke omgeving, beteken het maar net, ek het nie sisters nie. Ek het twee broers, my ma het ook nie sisters gehad nie, sy het ook nie twee broers. Ek het nie dogters nie, ons het drie seuns. En tussen my en my twee broers is daar 6 seuns en net 2 dogters. So ons hele familie is geweldig dominant mannelik. Ek wil nie graag cliché een man, soos as een cliché skryf, het sy dat hy die held is nie? Het sy dat hy nie regtig met sy emoties kan, of sy emoties kan hanteer nie? Maar ek het groot geword met mans wat fysiek letterlijk net so sterk is. So hulle kom help jou. As jy pap wil het, kom help hulle jou met jou reg te maak. As jy erns sukkel, kom help hulle jou met dit. Of hulle doen vir jou goed. So ek het eindelijk ook nie rarig een probleem om een karakter te skryf wat dalk so bietjie sterk is in termen van, maar ek kan dit vir jou doen, weet. Ek voel nie bedreig daarteer nie. Ek voel nie bedreig as 'n man vir my sê, ek kan dit vir jou doen of ek kan jou. So, dis miskien die mannelike karakters wat ek skep. So bietjie, amper bietjie held, amper so bietjie anti-held. So, million little things wat hom so half aan mekaar sit. Hy moet net asseblief 'n goeie humor sin hê. En hy moet homself net ernstig opvat. ja. Ek weet nie of dit jou antwoord nie, maar dit is my antwoord. Nee, want ek moet sê, die karakters is my baie natuurlik. Daar voel my niks geforceerd aan hulle nie. En ek moet Graham is die type man wat ek dink, ek graag sy nommer in my adresboekie sal wil hê, of op my foon op speed dial. Vir alles daar iets verkeerd van. Nou, die ander baie, baie belangrike tema en diep tema wat jy aanroer is die een oor verhoudings. Oor of dit nou in 'n huwelik is en of dit nou 'n verhouding is, 'n lukrake verhouding tussen mans en vroue. Daai is ook 'n baie komplekse ding. Net so kompleks soos die DRK. Ja, want wat is dit op die ou einde wat 'n verhouding maak werk of nie maak werk nie? Jy weet, is dit 'n vonk,
is dit meer twee, ek wil nou nie sê twee verstande, is misschien beter om het in Engels te sê, maar the meeting of two minds, of weet, wat is dit wat hulle aantrek na mekaar toe? Ek het ook nie eindelijk daar op een antwoord, ek het eindelijk op min dinge antwoorde, maar vir my persoonlik lee die, of het vriendskappe is, of dit liefdesverhoudings is, lee dit in iets wat jy in een ander persoonlikheid kry, wat iets in jou ego, dis nie dieselfde nie, dis nie een soeke na jouself nie, maar iets wat saam met jou vibreer, wat jou kry, wat jou verstaan op een vreemde manier, een soort aanklank, wat nie noodwendig een harmonieuse aanklank, noodwendig altijd is nie, maar daar is toch iets, daar is iets in die weerklank of aanklank tussen mense, ek denk dit is dit, en ek hoop altijd as ek karakter skryf, dat ek daai reg kry, dat dit nie noodwendig een romantiese vonk is, of ja, dat hulle nie dieselfde soort persoonlikhede het nie, maar een soort magiese aantrekking het, of ja, so ek sê, aanklank by mekaar vind. Ja, en ek dink vir Mila was dit die Graham'se stem en die manier wat sy hande op die stuur wil gerus het, en hoe sy dit waar geneem het. Ek wil nou weer praat oor Graham, want Graham dra een groot skuldlas, wat hy die hele tyd voel, hy moet iets doen om die skuldlas ligter te maak. Wil jy iets daaroor sê? Gaan ek die story weggee as ek daaroor praat, dink jy? Ek sal nie sê wat het is nie. Maar ek vind toch, ek het nie so gelukkig, ek het nie so las nie. Maar ek dink op een manier het ek dit herken, toe ek het begin skryf, daai gevoel van, hoekom is ek die gelukkige een, wat dit en dit en dit? Hoekom is ek die bevoorregte een, wat dit kan kry of het of mag doen of weet. Syne is net een baie dieper ene, wat amper dis beloftes wat namens hom gemaak is. En ek dink nogal baie van ons loop met so ding, van om te sê, maar hoekom is ek die gelukkige een? So daar was iets van die skuld waarmee jy saam loop, wat ek denk ek herken het, soms in myself, om te denk, wat kan ek doen om iets te kan teruggee? Misschien vir dit wat ek het. Ek denk Mila het dit ook tot een mate, want sy voel op 'n ander manier skuldig as wat Graham skuldig voel. En ek denk dat vir my een van die interessante aspekte van die verhaal is juist die ding van skuld wat mense sonder dat hulle bewus is daarvan, dat dit iets is wat hulle dryf om sekere aksies te neem in die lewe. En ek dink in baie gevalle is dit om ander mense te help, om diere te help, om by 'n vrywilliger organisasie betrokke te raak, of wat ook al dan nou. So dit is 'n interessante ding daai, en ek dink jy's reg as jy sê ons almal het so 'n bietjie van daai ding. Dit is regtig 'n uitsonderlike verhaal, en ek wil vir jou ter afsluiting wil ek vir jou vra dat dit is nie 'n COVID verhaal nie, en dat jy spesifiek COVID daar uitgelaat het. Maar ek wil vir jou vra hoe die afgelope
jaren van die inperking, want jij woont in Botswana. So dit kon nie vir jou, die inperking kon nie vir jou makkelijk gewees het nie, want jou, al jou kinders is nie daar nie. So met reisreëlings en so, hoe het jou wat julle beïnvloed wel? Die eerste ding wat COVID vir my was natuurlijk die sluiting van die grense. Daar was nog nooit een grens tussen my en my kinders toe nie. So ek moes daadwerkelijk sommige dae aan myself werk om die paniek te beheer van wat as hulle, ek meen hulle is groot mense, maar die ding van nog steeds maar die ma, van as enige iets gebeur, sal jy na hulle toe wil gaan, of ek was baie bang hulle word siek. Dit was vir my die groot sambreel vrees gewees, dat ons as gesin nie sou na mekaar toe kon gaan nie. En natuurlijk, daar was soveel hartseer verhale, jy weet, van mense wat nie by hulle mense kan uitkom nie. Die ander ding was die totale afgesonderdheid, van jy kan niemand sien nie, en ek het besef hoe afhankelijk ek eintlik is van ander mense, om 'n tafel te kan sit en saam te eet, om te kuier, om vir 10 minute by iemand in te loop en bietjie te gesels. Ek het gister toevallig vir iemand vertel, ek het nie as die buurman so goed geken nie, maar party dae as ek sien, hy is in die tuin, dan loop ek ook buitenkant toe en dan hoop ek daar op en af tot hy my sien en dan kan ons twee bietjie gesels met mekaar, dat ek net iets anders weer hoor, want ten minste het hy weer ander mense by wie hy nie skryf. So, daai snaakse stilte, afgesonderdheid van mense, afsluiting, en dan ook die vrees van, jy wil amper, al is het jou bekendis, wil jy, want wat as ons mekaar, jy weet, ook siek maak? Dit was ook, en dan, ek het gevoel, ek het geen kreatieve gedagtes nie, ek kon nie skryf nie, mense nou dink, jy het soveel tyd dan, want die wereld staan nou stil, so jy kan niks anders doen nie, jy kan ergens gaan nie, maar ek het gevind, dat my kop totale ligleegte geword het. Ek kon nie kreatief raak, nie al wou ek. Dit was net vir my verskriklik. En dis nogal interessant, ek het nie net met skrywers daaroor gepraat nie, ek het toevallig met 'n chef wat ek ook ken gepraat, en hy het, sonder dat ek vir my ervaring gesê het, hy precies die uits gesê, dis asof hy nie eers 'n nuwe spyskaart kon saamstel nie. Daar was net niks. Miskien omdat ons geen invloed ook gekry het nie, daar was niks niet wat na ons toe gekom het nie, al is het 'n nuwe fliek, of jy gaan eet iets, en jy proe iets, of jy hoor iets. So ek denk, dit was die groot goed wat vir my die swaarste was daarvan, ja. En natuurlijk die mense wat ons verloor het, familielede, vriende. Ja, ek denk, dit is so ongewone tyd. Ek vat van myself, baie keer is het vir my net om by 'n koffiewinkel te gaan sit en mense dop te hou. Ek kry nogal soms inspirasie daar uit. Want dit laat my kop baie keer net op 'n ander manier werk. En ek dink, dis daai absolute wat jy sê, om soos in 'n vakuum te lewe waar jy voel as jy nie nuwe invloede het nie. Wilna, ek hoop dat die kreatiewe muse vinnig gaan terugkeer na jou toe, want ek sien uit daarna om iets, 'n volgende boek uit jou pen te lees. Ek dink Vlug is 'n boek, ek het hom nou al 3 keer gelees, en ek is seker ek van hom weer lees, want dit is, vir my, ek het elke keer as die boek lees, het ek 'n ander emosionele koneksie met die verhaal. Ek is regtig versot op Afrika. Ek voel in my wese, ek is 'n Afrikaan. En jou boek laat my net nog meer thuis voel op my kontinent, met al sy kompleksiteite, en ek is baie bly dat jy die moed gehad het om hierdie verhaal te skryf, want ek kan dink dat dit nie 'n maklike verhaal vir jou was om te skryf nie. Ek wens jou alle sterkte toe, en ek hoop dat die boek goed gaan doen vir jou. Baie dankie vir jou woorde, en ek meen, jy was die eerste een wat hom regtig
behalwe die uitgever en die mense wat aan hom gewerk het, wat hom gelees het. So baie dankie, dit beteken vir my baie, en dankie dat jy bereid was om met my te gesels. Dit is lekker, en ek het van die begin af, toe die eerste keer wat jy vir my, met my gepraat het oor die boek, het ek was amper, het ek so teruggesit in my stoel en besef, jy het goed raak gesien, wat ek gedink het mense nie gaan raak sien nie. Weet, ek het raak gelees ook, wat ek gewonder het of mense dit gaan raak lees. So, baie dankie vir jou deeglikheid. Ja. Nee, dit is een fantastische lees en ek moet sê, elke keer as een mens dit lees, is daar iets wat een mens verder kan ontgin. Baie, baie geluk met die boek. Baie dankie, Phyllis. Wel, baie dankie julle twee vir die gesprek. Dit was so lekker om na die boek te luister. En Wilna, ek kan nie vir jou sê, hoe sien ek uit daarna om die boek te lees nie. Ek wacht gewoon ek tot na die gesprek voordat ek die boek lees. En ek moes myself nou al een paar keer oor die vingers tik, want ek kan nie wacht om dat boek op te tel. Maar baie, baie geluk met die boek. Dankie. Ek hoop jy lees lekker. Ek is seker ek gaan. Nou, Vlug is Graffiti Boeke, se boek van die maand van November, en as jy online gaan by graffitiboeke.co.za, kry jy 20% afslag, met ander woorde, in stede van 320 betaal jy slechts R256 vir die boek. En onthou, ek het vroeger gesê, dat twee gelukkige lesers kan elkeen een exemplaar van hierdie boek wen, maar al wat jy moet doen, is stuur vir ons een e-post na kuier@graffitiboeks.co.za en in hierdie e-post stuur vir ons jou naam, adres en telefoonnummer en onthou asseblief om die woord vlug in die onderwerp of die subject in te tik, anders weet ons nie vir wat er competitie dit is nie. Wilna en Phyllis, baie dankie vir die saamkuier hier by Graffiti en vir julle daar buiten wat saamgekyk het. Baie, baie dankie en tot volgende keer, wees veilig en lekker lees.